Môre môre broers en susters, ai, mens kan nie glo die tyd vlieg so nie. Wrintie waar is die week al op sy rig. Vrydag, hier is ons. Welkom by Wandel in die Woord, Vrydag 14 Januarie. En vanoggend steeds uit Paulus se pen, die brief aan die gemeente in Efese, fokus ons op een vers, en dit kom daar uit hoofstuk 2, en natuurlik vers 8, hoe dan nou anders, jy ken mos hierdie tekst van harte. Julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julleself nie. Dit is 'n gawe van God. Dit kom nie deur julle eie verdienste nie. En daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees nie. Broers en susters, een ou versie, maar so wonderlik diep. Een van die mooiste liedere seker ooit geskryf, kom na vore wanneer mens hierdie tekst lees, nie waar nie. En dis natuurlik die lied, Genade onbeskryflik groot, in Engels, Amazing Grace. En wat maak hierdie genade so onbeskryflik? Wat maak dat ons dit eintlik nie kan beskryf nie? Wat maak dat dit amazing is? Ek dink, wanneer mens nadink hier oor, dan verstaan ons dat tjoe, ons kan nie hierdie genade, hierdie goedhartigheid, hierdie barmhartigheid, hierdie liefde van God koop nie. Dit is nie te koop nie. Ons kan dit ook nie bekom deur dit te verdien nie. Ons kan dit ook nie erf nie. Al besit ons miljoene, selfs biljoene, al het ons 'n magdom eer en mag in hierdie wêreld, kan ons dit steeds nie bekom nie. En ek dink dit is vir ons 'n baie moeilike konsep om te verstaan, want die samelewing waarin een ek onsself bevind, is gestruktureerd met hierdie ja, beginsel van wat jy insit is wat jy uitkry. Insette en uitsette gaan hand aan hand. Met ander woorde, as ek genoeg insit, moet ek uitkry. As ek genoeg tyd, moeite en myself gee, dan moet ek op die einde van die dag die dividende kry. En hierdie tekst sê, dit werk nie so nie. Hierdie tekst sê, nee. En dis wat dit so amazing maak, dis wat dit so gans anders maak. Want sien, genade kan ek en u nie verdien nie. Ons kan nie ons hand daarop lê nie. Ons kan dit nie kry nie. Ons ontvang dit alleenlik uit die initiatief van God se kant af. Dis hy wat dit gee as 'n gawe, as 'n geskenk. En dit is uit sy liefde. En hierdie teks sê, dit gebeur omdat ons glo. Glo dat Jesus Christus die verlosser is. En dis wat dit so amazing maak. So besonders onbeskryflik, dat ons kan dit nie verdien nie. En ek dink wat het nog ja, dieper maak, is dat die geloof word op die einde van die dag, dan nou die snelweg, die kanaal, waardeur God se genade na my en na jou toe kom. En daarom wil ek sommer so met die aanbreek van hierdie naweek sê, Here, help my my geloof. Gees van God staan my by in my geloof. Want hierdie onbeskryflikheid van u genade wil ek beleef, ervaar en dit in oorvloed. Kom ons bid saam. Here, dankie. Dankie vir die gawe van genade. Onverdiend. Here, en dankie dat dit nie te koop is nie, want ek weet, ek sal dit nie kan bekostig nie. Here, dankie dat dit nie verdien kan word nie, want selfs my beste dade en intensies sal ver te kort skiet. Dankie dat dit onbeskryflik is, dat dit amazing is. Here, want dit kom van U, die onbeskryflike gans andere.
Dankie Here, dat ek in en deur ons Here Jesus Christus aan U mag behoort, deur U genade. Aan U die lof, aan U die eer en aan U die dank. Amen.